beter is, sodat hulle kan sien wat dit is. My rol is om God in hulle alledaagse lewe in te bring, want dit word nie meer geleer in die kinders se lewe. Okay, kyk wat. So, Hy het vir jou iets voorberei wat jou gaan help. Ietsie rustiger te raak. Oh, wow. Okay, kom ons check. Alright. En wat dink jy van sy hare? Sy Sy hare. Sy hare. Ek dink dit Wat dink jy van sy hare? Dis 'n moeilike vraag. Wys julle hierdie vir meneer? Hæ? Wys julle hierdie vir meneer? Ja. Jo. Ek gaan nie. Jo. Wat dink jy van sy hare? Bietjie aan die kante kom dit nog werk, maar anders is dit oukei. Okay. Hare. Ja. Tjom, kom ek sê vir jou eerlik. Daai ding. Tjom, hare kan skoolgoed was soos jy nie kan. Ek sê nou vir jou. Dis sy hare, ja, dit kort 'n bietjie improvements, maar dis sy hare, hy het hare, hy is daarom nog nie blessed nie, maar sy hare lyk 'n bietjie, ja. So, Alright. Ja. Alright. Nee. Weet jy wat? Dis wat hy het om mee te werk. Ja. As 'n mede-krulkop het ek baie simpatie vir hom. So nee, hy doen die beste wat hy kan met wat hy gekry het. Alright. Jy mag nie huil nie. Ja. Alles wat jy nog altyd vir jou vir hom wou sê in jou hart, maar jy was te skaam of het gedink hy sal vir jou lag, kan jy dit nou sê? Nee, dis hier is iets nuuts. Ja. Meneer, seker gaan nie op die Nee, het sal nie in die salopening wees nie, ek beloof. In die begin, wanneer ek net 9 jaar oud was en ek het niks van cricket geweet nie, het jy my gehelp. En dis wat ek gekort het om cricket te vanuit. En as dit nie vir meneer was nie, sal ek nou nie vandag kon cricket speel nie. Dankie meneer. Vir hom wil sê. Dit is 'n goeie onderwyser. Okay. Ek sal 10 teen 1 sê hy is 'n baie goeie onderwyser en ek waardeer dat hy altyd soveel moeite vir ons insit. Ek sal vir hom sê net baie dankie dat hy daar was vir my die tyd wat ek hom nodig gehad het en daai een keer toe hy my baie mooi gehelp het en hy is net altyd daar vir my. Dankie dat hy so oulik was in graad 4 en altyd grappe met ons gemaak het, veral in SW. Ek hou daarvan hoe hy los is met sy kinders en hy nie een soos beter spesiaal maak vir hulle nie. Ja. En hy is so baie Christelik en hy lei ons so baie na die Here toe deur met ons te praat. That's great. So, wat wil jy nog altyd vir meneer Jongman sê van die harte? Dankie vir sy hulp, Ja. advies. Ek glo dis reg hoekom hy die beste onderwyser is. Is want hy help legit altyd. Hy vra nie altyd vra nie. Hy sê waar kan hy help? Hy is streng, wat die lekkerste is van die onderwysers. Hy is hoekom hy een van die beste onderwysers is. Hy sê altyd wat hy soek. Dis nie om paadjie loop nie en goed. Hy sê wat hy soek. Dis hoekom ek sê beste onderwyser definitief vir my in die skool, want reguit soos dit is, eerlik, maak jokes. Daar's 'n tyd vir 'n tyd en 'n plek vir alles. Hy is definitief een van daai wat weet wanneer om te praat, wanneer om 'n joke te maak, wanneer om ernstig te raak en hy help waar hy kan. Okay. En hy sal jou back gee om wat. Awesome. Wat het jy van hom gedink toe hy gesê het jy moet umpire die eerste keer? Die eerste keer. Ja. 'n Paniek geslaan. Ek van, what the heck? Tjom, ek van nee, ek weet nie wat om te doen nie. Maar wat lekker is, dis nie soos rugby wat hulle sê gaan swem saam met die wolwe nie. Ja. Hy het daar gestaan, hy het my altyd gehelp. Dit is soos dan maak ek 'n call wat verkeerd is, dan sê hy nee, moenie, nee, dis nie die regte call nie. So, hy het my gehelp baie met dit. Hy het my baie cricket geleer. Soos en te dink, ek kom van sagte bal af, nou love ek cricket. Ek is op die pad dat ek cricket meer like as rugby van die regte mense. Soos meneer Jomon wat my Legit help met die coaching, help met die umpiring. Ek love umpiring. Ek wil dit nou net dit doen. Ek sal legit eerste spanne gaan umpire, so lekker is dit, legit. Ja, jammer dat hier is vir jou 'n praatjie, maar jy sit af want ek skaam en ek was verskriklik onvoorbereid. Okay. Ons gunsteling onderwyser, die onderwyser wat die onderwyser van die jaar prys verdien. Ja. Okay. Gaan ons net aan? Ja, gaan aan. Johan is nie net 'n goeie onderwyser nie, hy is 'n wonderlike siel wat passievol is oor die opvoeding van kinders en die toekoms van elke leerder hier. Een van die kenmerke wat hom uitstaan, is sy onwrikbare toewyding. Hy gaan nooit ek sak. Jy mag nie huil nie. Hy is 'n ware voorbeeld van 'n persoon wat sy roeping gevind het en dit met vreugde en opregtigheid uitleef. Johan het die ongelooflike vermoë om die belange van elke leerder op die hart te neem. Hy sien nie net die talent van en die potensiaal nie, maar hy werk ook hard om dit te kweek en te ontwikkel. Hy het 'n besonderse manier om 'n omgewing te skep waarin elkeen van ons voel dat ons waardevol en betekenisvol is. Een van die dinge wat hom regtig spesiaal maak is sy vermoë om met kinders om te gaan. Hy is nie net 'n onderwyser nie, hy is 'n vriend. Hy luister na hulle, hy verstaan hulle en hy maak hulle opgewonde om te leer. Dit is 'n gawe wat nie almal het nie en Johan, jy het dit definitief. In 'n wêreld waarin ons onderwysers so 'n groot rol speel in die vorming van ons toekomsleiers, is Johan 'n held. Hy het 'n impak op ons lewens en ons gemeenskap wat nie met woorde beskryf kan word nie. Dit is vir hierdie en baie ander redes dat ek met groot eer en genoegdoening hierdie prys aan Johan nomineer. Hy verdien die erkenning en die lof en nie net as 'n uitstekende onderwyser nie, maar as 'n uitsonderlike mens, mag hy ons lewens nog lank met sy wysheid, liefde en toewyding verryk. Okay, kan ons op. Dis great. Dis great. Dit was 'n goeie praatjie. Ja, dit was 'n damn goeie praatjie. Is ons nou klaar? Oh, wow. Ja. Van my kant af, ek like jou hare ook. Ja. Nee, ernstig waar, het my ook so baie gehelp. Ons het begin met die cricket, ek was nowhere. Maar nou voel ek ook confident daar. Ek kan in nette staan en daarom kan ek sê ek weet wat ek doen, min of meer, en ek waardeer. Thanks. Okay. Okay, so hopelik het dit jou reg gemaak. Sure. Take every step in England.